Ons Here, ons lees in Galasiërs 5 dat die Gees ons lewens moet bepaal. Dat die Heilige Gees ons gedrag, ons denke, ons hele menswees moet bepaal. Want dan, Here, dra ons die vrug. Dan dra ons 'n vrug wat anders te lyk as die wêreld daar buite. Here, dankie dat ons kan weet dat U vanaand hier is in die naam van die Vader. Hy wat alles en almal geskaap het. Hy wat sy Seun Jesus Christus gestuur het om te sterf vir ons sondes. En hy wat die Heilige Gees aan ons gegee het, sy kinders, sodat ons sy vrug sal dra. Amen. Ons lees vanaand dan uit Filippense 4 uit, vanaf vers 4. Ek wil dit noem dat na die preekgedeelte gaan daar 'n gedeelte van stilte wees, waar ek julle 3 vrae kan vra, daar gaan musiek in die agtergrond speel, maar die gedagte is dat jy 'n bietjie reflekteer oor dit wat jy gehoor het. Dat jy 'n bietjie stil raak by dit en dat die Gees en die woord van die Here nog meer met jou praat. En dan wil ek vanaand aan die einde daarvan wil ek gebedsgeleenthede gee, waarby as iemand sou wil hardop bid, dat hy of sy dit die vrymoedigheid sal hê om dit ook so vanaand te kan doen. Kom ons blaai dan aan Filippense 4 vanaf vers 4. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie. Maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede, daar is ons woordjie, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder, broers en susters, alles wat daar is, wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat 'n deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het, en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees. Wat is die dinge in ons lewens wat ons vrede by ons steel? Dinge wat maak dat ons nie vrede het. Vanoggend het daar so iets met my gebeur, dat mense oproep kry van iemand of iets, en dan ontstel dit jou. En dit gooi jou hele dag so omver, en jy sukkel om met jou emosies te borstel. En jy verloor jou vrede in die dag, in 'n groot mate. Daar's klomp sulke dinge in die lewe, oomblikke in die lewe wat ons vrede, ons rustigheid vir die dag en wat ons op daardie stadium ervaar kom steel. Soos 'n dief wat kom en dit sommer wegvat van hom af. Dit kan een oproep wees of een boodskap wat jou vrede steel. Daar kan een klein dingetjie gebeur. Daar kan iets gebeur op jou dag wat jou vrede by jou steel. Dit kan 'n persoon wees, 'n kollega, iemand by die werk, iemand by die skool. Dit kan 'n familielid wees, iemand wat jou vrede by jou kom steel, iemand wat iets sê of doen wat jou beduiwel maak, wat jou moeilik maak, kwaad maak, en wat die vrede wat daar binne jou was, kom steel. As ons die nuus kyk,
is dit baie maklik om ons vrede te verloor. As ons 'n prentjie van Malema of Zuma was vandag weer in die nuus, as 'n prentjie van so iemand sien, dan sou ons maklik kon sê, "Ai, nou is my vrede weer gesteel." Dalk is dit iemand in die kerk. Dalk is daar 'n medegelowige. As jy daai persoon sien, is dit vir jou moeilik om vrede in jou hart te wil dra. Nou wat Paulus skryf in hierdie brief in Filippense, en in hierdie brief word baie keer genoem sy blydskapbrief. 'n Brief wat hy heeltyd sê, wat hy meer as 15 keer of meer as dit sê, wees bly. Waar hy die heeltyd die gemeente van Filippi sê, wees bly, sê vir ons dat vrede, die vrede wat ons dra in onsself, is gekoppel natuurlik ons aan blydskap in die lewe. Maar ons uitdaging as gelowiges baie keer of as mense is dat ons blydskap koppel aan die verkeerde dinge. Dat ons vrede soek by verkeerde plekke of dinge of mense. En nou hierdie goed is nie verkeerd noodwendig nie, maar ons plaas ons primêre bron van vrede, van blydskap in dinge soos geld, in dinge soos geskenke, in dinge soos vakansies, in dinge soos verhoudings, alles op tydelike dinge, wat binne oogwink kan weg. Ook dinge selfs jou gesondheid. Jy besef dit dalk nie, maar as jy dalk 'n gesonde persoon is, maak dit jou eintlik bly en maak die lewe vir jou maklik. Maar die oomblik as jou gesondheid begin wankel, en dan kom 'n siekte, of iets gebeur met jou, dan mis jy dit. En dan kan dit ook jou vrede daarmee steel. So wat doen ons as ons oornag beroof word? Of jy verloor jou geld? Of 'n geliefde naby jou sterf, en jy het soveel van jou blydskap en vrede by hierdie persoon gekry, maar nou is die persoon weg. Wat maak ons as gelowiges om weer daardie vrede by ons te kry? Nou Paulus, terwyl hy hierdie brief skryf, wat ons lees waar hy ons heeltyd beveel om bly te wees, om vrede in ons harte te hê, sit en skryf hy terwyl hy in 'n tronk sit. En dit is eintlik ondenkbaar te dink dat 'n persoon wat in die tronk sit, sulke woorde kan skryf en dinge kan pleit by die gemeente, by die gelowiges. Dat 'n persoon wat homself bevind in 'n tronksel, wat swaar kry, wat ontneem is van baie dinge, kan sê, ek is bly en ek het vrede in my hart. En nou Paulus is 'n persoon wat 'n diepe passie gehad het vir die Here. 'n diep passie om sendingwerk te gaan doen, om uit te reik na gemeentes toe, om sy passie ten volle uit te leef vir die Here. En nou bevind hy homself in 'n tronk. En die enigste manier hoe hy nog kan uitreik, is om deur briewe te skryf aan hierdie gemeentes, aan hierdie gelowiges van hom, of medegelowiges van hom, waarmee hy 'n pad mee gestap het. En Paulus skryf dit juist nou aan Filippi hierdie brief, want binne hierdie gemeente was daar 'n bakleierery in die gang. Soos dit maar altyd maar met gemeentes gaan, en tussen gelowiges, of ek kan maar sê tussen mense gaan, was daar ook maar onenigheid binne hierdie gemeente. Maar vir Paulus, en die hele tyd wat Paulus vir hulle probeer benadruk, is dat sy vrede, of sy blydskap, vind hy nie by mense, of by sy omstandighede. Die primêre bron van sy vrede, wat hy in sy hart het, kom van die Here af. En dis iets wat ons almal vanaand weer moet hoor. Is dat ons redding, die feit dat ek en jy gered is in die Here,
vir ons vrede en blydskap moet bring in die lewe. Maar my vraag vanaand vir myself en vir jou, is bring die evangelie en die boodskap van die kruis en die boodskap van Jesus se opstanding en van 'n ewige lewe, bring dit nog vir jou hoop en vrede. Elke dag daar waar jy worstel met jou eie probleme. Want menslik gesproke is vrede, om vrede in ons harte te hê, eintlik onmoontlik. En daarom moes Christus dit aan die kruis vir ons kom verdien het, om vir ons vrede te kan gee, as 'n geskenk. Want op die ou einde moet ons laat besef, dat ons eindbestemming as gelowiges, is nie hierdie wêreld. Ons vergeet dit baie keer. Dat ons dink dat ons is so vasgevang in die probleme van hierdie lewe hier en nou, dat ons vergeet die groter prentjie. Dat ons is gered deur die bloed van Jesus. En dat dit ons moet hoop en vrede moet gee vir die lewe daar buite. Maar eers moet ons vrede in onsself vind, voordat ons vrede na buite toe kan uitleef. Dit is onmoontlik vir ons om te praat oor die feit dat ek moet vrede met my naaste moet leef, as ek nog nie self vrede in myself gevind het. Kom ons kyk wat sê Filippense 4 vir ons. Oor waar vind ons vrede en hoe vind ons vrede in Christus. Verse 4 en 5 sê vir ons, en beveel Paulus vir ons, dat ons geluk of ons vrede nêrens anders te geanker moet wees as in Jesus Christus. Ons vrede wat ons in ons lewe het, of wat ons na hinker toe, moet nooit, maar nooit geanker wees in ons omstandighede. Dalk sit jy vanaand gemaklik, dalk het jy niks om jouself te bekommer nie, maar dan kom 'n dag op ons elkeen, 'n dag in ons lewens, op elkeen se lewens, waar daar dinge gebeur, waar jou vrede gesteel word van jou af, waar alles binne 'n oogwink van jou af weggeneem kan word. Maar die feit dat jy in Christus behoort en gered is, dit kan nooit ooit van jou af weggeneem word. En daarom moet ons vrede eerstens en altyd kry in die feit dat ons gered is deur Jesus Christus. Verse 6 en 7 sê vir ons, en daag ons eintlik uit op die feit om te sê wat Paulus eintlik skryf, en dit klink onmoontlik, en ja, menslik gesproke is dit onmoontlik, dat hy vir ons sê dat ons moet ons bekommer oor niks in die lewe. Dat ons geen kommer in die lewe moet hê. Dat ons maar net moet bid en alles sal reg kom. Nou, mens kan baie krities daaroor wees en sê, maar ja, Here, maar ek bid dan, en Here, dit voel nie vir my altyd my gebede verhoor en 'n antwoord gee en 'n oplossing bring op my gebede. Maar dis nie wat Paulus hier heeltemal sê. Hy sê vir ons dat ons bekommernisse wat in ons lewens is, die dinge wat daardie vrede van ons steel, daardie bekommernisse moet ons omsit in gebede. Dat die gebedslewe van geen gelowige, of van enige gelowige, geen gelowige kan daardie belangrike faset van sy of haar lewe miskyk. Dat ons bekommernisse altyd in 'n gebed sal omsit in die Here. Dat Paulus vir ons sê dat ons al ons bekommernisse en al ons vreugdes en alles moet bring na die Here. Daarom pleit Paulus vir ons dat ons nie sal moet ophou bid en voel dat die Here nie antwoord gee op ons gebede nie.
En dan sê Paulus, 'n ding wat ons eintlik nie kan verstaan nie, want ons kan dit nie begryp nie, is dat hy vir ons sê dat die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor ons harte en ons gedagtes kom. En is juist daar, vriende, waar ons uitgedaag word, om deur ons gebedslewe alles aan die Here op te bring. En ja, ons het nie altyd in daai oomblik of binne die nabye toekoms noodwendig antwoorde op ons probleme nie. Dalk bly jy nog steeds siek. Dalk bly jy nog steeds in 'n krisis. Maar daar's 'n verandering wat kom in ons gemoedere. Dat daar 'n vrede oor ons kom wat ons nie kan verklaar, of met ons gedagtes, of met ons redenasies, of met ons feite kan uitredeneer. Daar's 'n vrede van God wat alle verstand te bowe kom, wat oor ons as gelowiges kom neerdal. En dan sê Paulus verse 8 en 9, ek sê, wil dit daar opsom met die sin, dat ons moet veg vir ons vrede. Veg en vrede klink dalk na teenoorgestelde goeders, maar dat Paulus ons sê en pleit by ons, dat ons moet veg vir ons vrede. Dat hy vir ons sê, dat ons fokus in die lewe moet gerig wees op positiewe dinge. Daardeur sê Paulus nie, dat ons ewe skielik nou ons omstandighede moet miskyk en nie moet die realiteit van sommige dinge moet aanvaar of erken nie. Maar dat ons te midde van ons krisisse moet fokus op positiewe en mooi dinge in ons lewens, vers 8. Want so, kom ons hoor die vrede weer in vers 9, moet ons daardie vrede uitleef, wat net van God af kan kom. Ons gaan nou oorgaan na die vraag waar jy, ek wil vra jy bietjie moet fokus, vergeet van die persoon langs jou, met Darryl sal vir ons musiek, as net vir om die regte stemming te gee, dat ek vir julle 3 vrae vra, waar jy net stil gaan raak, en bietjie daaroor gaan reflekteer, in terme van die tema wat ons vanaand oor gesels het. Daarom dat wij dit vraag. Waarvan het jy vanaand bewus geword? Verstaan jy die woord vrede? Wat beteken die woord vrede vir jou?
Jesus, baie dankie dat U tot in hierdie tyd, waarin ons in ons land soveel vrede en wat se probleme leef, dat U juist tot in hierdie tyd vir Neas gebruik tot U besondere woord van vrede in ons elke hand ombring. Ek dink onwillekeurig, Here, aan die tyd wat die disippels hulle self gesê het. Ek vrees vir die Jode, bang, kommer, hartseer, onseker, onwilligte. Want hulle meeste wat al die tyd met hulle saam was, die besierde wegneem, gaan hulle ooit weer sien, wat het goed geword. En juist daardie tyd U in hulle midde verskyn, hulle gesê vrede vir julle. Wat 'n wonderlike troost, en ek dink aan myself wat 'n ongelooflike blydskap, hoe daarin my hart gewees het. Here Jesus, ons leef tot in so 'n tyd, ons af. Ons voel soms ons wat onsself op besit, ons is bang, ons is bekommerd, ons is ongelukkig. Maar dan moet ek ook in hierdie aand en hierdie tyd weer vir ons vir ons sê, vrede vir julle. Geef vir ons, Here, daai vrede. Gee dat ons hierdie groot geskenk van vrede, uit die hand sal neem, en vir onsself sal toereik. En ook die dag, waarin ons voor het, en kan nie voorgekom. So ook ons prys nie aan. Ons dank U vir goedheid en genade. Ons skryf in die liefde. Ons bid in Jesus naam. Alles wat ons is, tot die eer en die verheerliking van die grote naam. Amen. Amen. Liefdes, ons wil afsluit met ons eenmalig met die Pinkster Gees van God in my woon. Onthou dan dat daar tyd vir ons lekker saam gaan sop en broodjies in die saal in ons skaal sit vir die 400 en 2.
En julle sal getuies van die Here wees tot in die